5 talenten wordt 10 talenten. 5 talenten wordt 10 talenten. 10 talenten, 10 talenten. 5 talenten wordt 10 talenten. Kom laat ons sing en dans en feestvier in die lug. Die meester gee my 5 talente en ek gee dubbel terug. O, as sy weer kom, aha, as sy weer kom, aha, as sy weer kom, aha, ja, ek gee dubbel terug. 5 talente wordt 10 talente. 5 talente wordt 10 talente. 10 talente, 10 talente. 5 talente wordt 10 talente. En ek kan wikkel en woeker en werk, werk, werk. Soveel keer, soveel meer werk, werk, werk. Want my 5 talente wordt 10 talente. 5 talente wordt 10 talente. 10 talente, 10 talente. 5 talente wordt 10. Kom laat ons sing en dans en feestvier in die lug. Die meester gee my 5 talente en ek gee dubbel terug. O, as sy weer kom, aha, as sy weer kom, aha, as sy weer kom, aha, ek gee dubbel terug.